In die nuus vanaand, na weke van onstabiliteit en onsekerheid is Action SA se Dr. Nasipi Moya tot Tshwane Metro burgemeester verkies. Suid-Afrika en die groter geestelike gemeenskap onthou die afgestorwe Ray Macaulay as 'n gelowige reus. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse Nuus. Die nuutverkose Tshwane burgemeester, Dr. Nasipi Moya, sê sy sal haar woord gestand doen deur die munisipaliteit se finansies reg te ruk, skoon drinkwater aan Hammanskraal te verskaf en alle inwoners in die administratiewe hoofstad se belange eerste te stel. Moya van Action SA is vroeër vandag tot die posisie verkies. Die voormalige burgemeester, Silje Brink, is 2 weke gelede tydens 'n ANC-mosie van wantroue uit die kussings gelig. Die ANC, Action SA, die EFF en die kleiner partye in Tshwane het Moya tydens 'n nuuskonferensie as hulle voorkeurkandidaat voorgestel. We don't want to bulldoze anyone, bully anyone. We really believe that it's very important when establish the government of any form of unity. The other parties are given a hearing. When you're in government, you have a constitutional responsibility to service everybody, those who voted for you and those who did not. Die DA het weer vir Brink benoem, maar die meerderheidsraadslede het hul gewig agter Moya gegooi. Moya se oorwinning is deur talle verwelkom. I think we put the interest of the people of Tshwane. Look, Action SA was in the coalition with DA. We had to persuade them for 2 years to say come over this side so that we serve the people. The city needs a very clear way forward. It needs a strong intergovernmental relations framework with provincial and national government to deal with a city that is effectively bankrupt as you and I speak right now. We do have a significant number of representation that gives expression to the formation of this stability or this configuration of a joint political management of some sort. Moya se voormalige koalisievennote, die Vryheidsfront Plus en die DA sê hulle sal haar met 'n valkoog dophou. We will continue to support Nasipi if she continues to put residents first. We're not going to be an opposition that disrupts. We're not going to bring frivolous motions. The city of Tshwane needs stability. I am glad I'm not in her shoes. I don't think she's going to make it. We will see on the 2026 whether she produced what she has promised. Sy was vir die afgelope 8 maande Brink se uitjink en het na Brink se verwydering in die posisie waargeneem. Many residents are facing significant challenges in accessing basic services and opportunities. I'm committed to working towards creating a more just and inclusive city where all residents, regardless of their economic status, race, gender, have equal access to services. Die 37-jarige Moya is 'n boerling van die Oos-Kaap wat haar doktersgraad by die Universiteit van Kaapstad verwerf het. Sy het in 2021 by Action SA aangesluit nadat sy by die DA weg is. Moya sal na verwagting binnekort die burgemeesterskomitee bekendstel. Patricia Versaghe, SABC Nuus in Pretoria. Omgewingsbewustes hoef nie slapelose nagte te hê oor skaliegas-eksplorasie of hidrobreking in die Karoo nie. Die Energiefonds se bedryfshoof, Dr. Tsepo Mokoka, het die versekering gegee op die kantlyn van die Afrika Olieweek-konferensie in Kaapstad. Mokoka het beloof dat alle omgewingswette en beleidsriglyne nagekom sal word. Die benutting van energiebronne om energiesekerheid op die ganse vasteland te verseker is druk bespreek. Dit sluit in potensiële gasreserwes aan die kusstroke van Namibië en Mosambiek en in Zimbabwe. 'n Tweedimensionele seismiese opname om die potensiaal van gasreserwes in die Karoo te ontgin is op hande. There are efforts to also unlock gas in the Karoo. We've just partnered with the Wits University Consortium to ensure that we have 2D seismic data acquisition, about 200 TCF. That is estimated around Karoo, so it's important for us to ensure that we intensify data acquisition there. But also offshore developments are quite also critical, so that even though we have relationships with international countries, neighboring countries, we develop our own resources in South Africa. Volgens Mokoka sal alle belangegroepe geraadpleeg word.
The timelines are anything between a year to about 18 months, and they can be optimized. And of course, we are talking to our partners that I just spoke about with university in the 2D data acquisition space. And of course, they are also dependent on consultations with, as you said, affected and interested parties. Die departement van minerale en petroleumbronne wag nog op die groen lig van die departement van bosbou, visserye en die omgewing. Once we leave the moratorium, we'll invite applications. Now, one thing about a demand for a product, you can only test it in the market when you lift that moratorium and advertise for companies to apply. Intussen word die openbare deelnemingsproses in Maart volgende jaar afgehandel. Dit is absurd om van 'n werkgewer te verwag om gratifikasie aan 'n werknemer te betaal wat 'n amp in oneer bring. Met die woorde het regter Omfometsi Mooki, die voormalige openbare beskermer, Busisiwe Mqobane, sy eis om gratifikasie van R10 miljoen in die Noord-Gautengse Hooggeregshof van die hand gewys. Mqobane is in September verlede jaar weens onbevoegdheid en wangedrag uit haar amp verwyder, kort voordat haar termyn as openbare beskermer verstryk het. Die hof het ook beslis, die verhouding van gratifikasie skend nie haar grondwetlike regte nie en kom ook nie neer op onregverdige arbeidspraktyk nie. Regter Mooki het 'n kostebevel teen Mqobane uitgereik. Die Nobelprys vir chemie is aan die wetenskaplikes David Baker, John Jumper en Demis Hassibis toegeken vir die skep van proteïene, die kodering daarvan en die afbreek van proteïenstrukture. Baker en Jumper is van die VSA, terwyl Hassibis van Brittanje is. Volgens die Sweedse Akademie het Baker reeds in 2003 aminosure gebruik om 'n unieke proteïen te skep. Die drie se navorsing word gebruik in die ontwikkeling van medikasie en entstowwe. En in Amerika sal die kategorie 5 orkaan Milton die kus van Florida omstreeks 8 uur môreoggend bereik. Met 'n verwagte windsnelheid van tot soveel soos 260 km/h sal dit moontlik een van die mees vernietigende storms wees wat die streek tot dusver getref het. Die gebied herstel steeds van die verwoesting wat minder as 2 weke gelede deur orkaan Helene gesaai is. Met meer as 1 miljoen mense in kusgebiede wat beveel is om te ontruim, het diegene wat na hoogliggende gebiede gevlug het, brandstoftekorte by vulstasies en verkeersopeenhopings op hoofweë veroorsaak. Mosambikers is tydens hul 7de algemene verkiesing stembus toe. Die land se president, Filipe Nyusi, het sy tweede termyn vir die Frelimo-party uitgedien. Die party is sedert 1975 na Mosambiek se onafhanklikheid van Portugal die regerende party. Mosambiek se eerste veelpartyverkiesing is in 1994 gehou. Frelimo het sedertdien elke verkiesing gewen, ondanks beskuldigings van verkiesingsbedrog. Die uitredende president het sy kruisie in Maputo getrek. Politieke kenners meen, Frelimo het jare gelede reeds die staat gekaap en dis om die rede wat die party steeds aan bewind is. Sy opvolger, Daniel Chapo, is 'n prokureur wat 'n nuwe en jonger gesig vir Frelimo kan beteken. Onder sakelei word hy as 'n veilige keuse vir ondersteuners van die regerende party gesien. Chapo het sy kruisie in sy tuisdorp in Jambaan getrek. Die leier van Renamo, die hoofopposisieparty, Osufo Momade, het ook in Maputo sy kruisie getrek. Renamo was 'n guerrilla-beweging wat vir jare 'n bosoorlog teen die regering gevoer het. Momade is 'n voormalige rebelle bevelvoerder. Hy het tydens 'n nuuskonferensie gesê, Mosambiekers wil 'n vry, regverdige en deursigtige verkiesing hê. Venancio Mondlane is 'n onafhanklike kandidaat wat onder veral jong mense gewild is. Mondlane word deur die Demokratiese Alliansie koalisie gesteun. Die 50-jarige Mondlane kan weens sy gewildheid onder die werklose jeug ook 'n bedreiging vir Renamo wees en van sy steun afrokkel. Die vierde kandidaat, Lutero Simangu van die Mosambiekse Demokratiese Beweging of MDM, het onderneem om strooptogte van staatskoffers en regeringsbedrog stop te sit.
Mosambiek het sowat 35 miljoen burgers wat in armoede vasgevang is. Buiten werkloosheid en 'n verswakte ekonomie met 'n enorme skuldlas, is daar 'n islamitiese insurgensie in die noorde van die land. Honderde duisende Mosambiekers in die noorde is ontheem en multimiljard dollar gasprojekte het tot stilstand gekom. Mosambiek word ook deur droogtes, siklone en oorstromings getuister. In Suid-Afrika het sowat 100,000 Mosambiekse burgers hul kruisies getrek, waarvan die meeste sowat 60,000 in Limpopo en Mpumalanga geregistreer het. Welkom terug. President Cyril Ramaphosa is onder diegene wat hulde gebring het aan pastoor Ray Macaulay na sy afsterwe gisteraand. Die stigter van die Rema Kerk is op 75-jarige ouderdom oorlede. Ramaphosa het Macaulay geloof as 'n merkwaardige leier met 'n indrukwekkende nalatenskap. Buiten vir sy begrafnis op 19 Oktober word daar môre 'n troostdiens en op 17 Oktober 'n gedenkdiens vir Macaulay gehou, almal by die Rema Kerk in Randburg. Macaulay het onlangs sy aktiewe kerkpligte laat vaar, maar was steeds ten volle verbind tot die bediening. Familie, vriende en gemeentelede het hom geloof vir die impak wat hy gemaak het en sy preke wat hulle lewens hervorm het. Macaulay het voorheen roem verwerf as meneer Suid-Afrika en het in 1974 die meneer heelal liggaamsbou kampioenskap gewen. In 1978 woon hy die Bybelskool by die Rema Bybelopleidingsentrum in Oklahoma in die VSA by, waarna hy die Rema Kerk in sy ouerhuis in Johannesburg begin het. Die kerk is bekend vir sy veelrassigheid en het tans sowat 45,000 lede, die enkel grootste kerkgemeente in Suider-Afrika. Die kerk bedryf ook weeshuise en vigsklinieke. Macaulay en sy geesgenote was in die apartheidsera betrokke by verskeie deurslaggewende gebeure wat gehelp het met die vreedsame oorgang na demokrasie in 1994. Die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke het sy medelee met die Macaulay familie betuig. We do have that mixed feeling, the feeling of mourning the departure of a soldier, and also the feeling of celebrating a well-lived life. We believe that he have played his role, especially as a leader. We know that he started his leadership in the Christian sector during the difficult times of apartheid, but he was different. He decided to go against the rules of the regime and welcomed the black communities to come and worship God. He shared the love of Christ. 'n Familiewoordvoerder en senior pastoor by die Rema Kerk sê besonderhede sal binnekort bekend wees oor hoe die geestelike reus herdenk gaan word. Funeral arrangements. Funeral will be next week on Saturday, starting at 8 o'clock, 8 a.m. Doors will be opened at 7 a.m. already. So, of course, the funeral, of course, we can only host, a certain amount of people. So it is a ticketed event, by invitation. Macaulay laat sy vrou, kinders en uitgebreide familie agter. Die Departement van Water en Sanitasie het die voorkoms van kolera in die Vaal en Hartsriviere in Noordwes en in die Noord-Kaap bevestig. Die departement het gemeenskappe langs die riviere gevra om versigtig te wees wanneer hulle onverwerkte water uit die riviere gebruik. Die watermonsters is verlede maand geneem tydens 'n roetineondersoek by 5 terreine. During the raw water routine sampling in September, water from 5 sites, which are Wetzel Dam, Zwazilaneke, Christiana, Buckley West, Caravan Park, and Douglas Weir, indicated the presence of cholera. Communities are advised not to drink or come into contact with the raw water from these rivers. A follow-up sampling on the rivers is in process and will indicate the extent and the area of caution. Weskaapse owerhede sê daar was tot dusver vanjaar 11,000 brande in die provinsie en met 'n warm en winderige somerseisoen wat voorlê, word daar verwag dat die getal 15,000 sal oorskry. Rampbestuursowerhede sê 'n aantal risikoverminderings en voorbereidingsmaatreëls is in plek vir die komende brandseisoen. Met 'n aantal erge weeromstandighede, swaar reën
en oorstromings in dele van die Wes-Kaap, was rampbestuurbeamptes en hulle vennote die afgelope winterseisoen op hulle tone gehou. Oorstromings, skade aan infrastruktuur en kragonderbrekings is maar enkele van die uitdagings. Die warm en winderige somerseisoen wat voorlê, bring egter brande in fokus. Amptenare sê tegnologie en voldoende hulpbronne is van kardinale belang om te help met die bestuur van rampe, soos oorstromings en brande. So ons verwag 'n besige seisoen. Die bronne, jy weet, dis 'n ding wat ons, ek wil nie sê ons is gewoond daaraan nie, maar ons is bekend met die omstandighede. So die beplanning word gedoen met al die rolspelers. So dit is die Cape Nature, dit is Sandparks, dis al die munisipaliteite, dis onsself, dit is die brandbeskermingsverenigings. So ons kom al in April bymekaar, na die einde van die laaste seisoen, dan begin ons al die volgende een beplan. Ongeveer 135.000 hektaar plantegroei was gedurende die laaste brandseisoen vernietig. In die verlede is die helikopters geroep amper as die brand uit beheer uit is. Wat ons besluit het is ons gaan ons lugbronne, die helikopters, die vaste vliegtuie, gaan ons ontplooi in die eerste 10 minute van 'n brand om hom vinnig so gou as moontlik onder beheer te kry. Meer as 90 miljoen rand is die afgelope dekade belê. Ons is baie gelukkig en baie geseën dat ons oor die afgelope 12 jaar 90 miljoen geïnvesteer het in kapasiteitbou, in toerusting en ons kon dit gedeel het met ons plaaslike owerhede. Ons het die visie gehad om te belê in areas soos die N1 en 2 korridor waar ons kan seker wees dat ons vinnige reaksietye het. Rampbestuur en sy vennote sê bewustheid onder gemeenskappe vorm deel van sy ramprisikovoorkomingsmaatreëls en dat dit belangrik is vir die publiek om op professionele mediaorganisasies staat te maak vir inligting en om nie deur valsnuus via sosiale media mislei te word nie, omdat dit dikwels tot paniek en angs lei. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. En nou 'n oorsig van hoe die markte om 8 uur vertoon het. En dis dan al vir vanaand. Ons groet tot môre aand. Totsiens. Goeienaand en hartlik welkom by die Weersentrum. Vanaand in Kaapstad, langs die Weskus sal dit gedeeltelik bewolk wees. In die noordelike en oostelike dele van die land waar dit bewolk sal wees, in die sentrale oostelike provinsies reënerig en 'n 60% kans vir reën en dit strek oor KwaZulu-Natal, Gauteng, Limpopo en Mpumalanga. Dan ook 'n matige sterk wind langs die ooskus en dit is vir vanaand. Nou kyk ons na môre, 'n 30% kans vir reën hier oor Mpumalanga en Limpopo, nog steeds in die noordelike en oostelike gedeeltes van Suid-Afrika waar dit gedeeltelik bewolk sal wees en 'n matige sterk wind langs die kuslyn, langs die ooskus en dan winderig oor die res van die land. Ons kyk nou na waarskuwings en dit is ewige donderbuie wat vanaand kan voorkom. Dit is oor KwaZulu-Natal, 'n gedeelte van Mpumalanga en ook 'n waarskuwing môre vir brandgevaar en dit is oor die grootste gedeelte van die Noord-Kaap, rakelings aan die Wes-Kaap en dit strek ook na die Oos-Kaap. Nou die temperature in Gauteng, môre aangename dag daar en dit sal 31 wees in Pretoria, Johannesburg 12, later 30 en gedeeltelik bewolk oor die grootste gedeelte van die provinsie. Ons beweeg noord en dit is in Limpopo, Musina 34, Palaborwa ook 34 en dan reënerig in die sentrale en suidelike gedeelte van hierdie provinsie. Ons volgende provinsie in Mpumalanga en ons kyk daar na temperature van 27 in die sentrale gedeeltes. Skukuza wat baie warm is, 35 sonnig daar en Standerton oornag 8 op tot 29 môremiddag. Die volgende provinsie KwaZulu-Natal en dit sal 34 wees in Richards Bay, baie warm daar. Ook in die sentrale gedeeltes Pietermaritzburg 35, maar koeler by Port Shepstone
18, later 29. Nou in die Oos-Kaap, en dit is reënerig in Oos-London, 16 later 29, Klabega ook reënerig daar, 13 later 25, maar baie warm in Mthatha, 38 sal die maksimum daar wees. Steeds koelerig in Kaapstad, 13 later 19, sentrale gedeeltes waar dit gedeeltelik bewolk sal wees, Beaufort Wes steeds baie warm, 35 is die maksimum daar. Nou in die Noord-Kaap, baie warm in Appington, 36 daar, 15 later 32 en dan gedeeltelik bewolk oor die grootste gedeelte van die provinsie. Terug in die binneland, in die Vrystaat, ook gedeeltelik bewolk oor die grootste gedeelte, Bloemfontein 31, by die Garieptam oornag 15 later 30 en die laaste provinsie in ons weervoorspelling is Noordwes en daar kry ons gedeeltelik bewolk oor die hele provinsie, Zwaziland 30, 34 by Taung en is al van die weersentrum, mag die son skyn jou volg, goeienaand.